Hier in die Okay, so jy het 'n Massey planter, nê. Nee. Jy het dalk 'n 555 iets in daai koers. Maar die afgelope paar jaar was die goed nou nog nie so dat jy gevoel het jy wil 'n nuwe een koop nie. Okay. Hulle het uiteindelik vir my 'n ding gespec wat ek dink awesome is, nê. Nee. Hierdie ding. Miskien is dit net die balk, ek weet nie. Maar check 'n bietjie hierso. Choopie, Right, so jy kan jy kyk hom asof jy hom wil hê. Waar laai ek hom vir jou af? Hou jy van wat jy sien? Yes, sir, I like it. Luister hierso, nê. Nee. Ek weet nie of dit die balk is of wat nie, nê. Nee. Maar dalk is dit die kleur van die balk. I don't know. Nee, die kleur is net die bonus natuurlik. Dis altyd die mooiste wat jy kan kry. Luister, wat ek regtig van hou is die feit dat hy lyk sturdy en ook ongekompliseerd. So, kyk, jy weet mos ek het van daai 555, ons het van daai 555 planters. Dis legendariese planters. Ja, jy kan nie fout gaan met hulle nie. Daar's 'n magtom van hulle wat al jare en jare loop, ja. 100%. Nou presies, nou hoe vervang ek daai ding, nê? Met jou regte groot spesialis planters in die mark op hierdie stadium is ek wil sê overkill. Nee, veral vir my op die besproeiing. Ek wil net plant. So al wat Jy wil ek net wil put in die grond druk en jy wil net weet jy doen dit reg. Exactly. Dis die ding. So hierso het jy 'n raam, hy's nog steeds robuust gebou, maar hy's nie uitermate swaar nie. Hy's nie 'n verskriklike swaar planter nie. Hy's lekker om te sleep. Hy's darm nie op die 3 punt soos 'n Stackvolt dat hy te swaar is nie, maar hy het nog steeds dieselfde features vir jou. Nou verduidelik my gou 'n bietjie wat het julle So alles hierso? natuurlik met PTX Precision Planting is nou in huis by Echo. So al ons planters kom van die fabriek af vol precision planting. Hierdie is standaard gespec VZ, V-Drive, Delta Force, net soos ons hom wil hê. Al die belangrike So jy goed het is al die daar. goeders wat jy wil hê, kan jy actually Kan jy so daarop opkry. en alles wat jy nog wil bysit, al daai ekstra lekker dingetjies om hom meer gepas te maak vir jou boerdery, las jy net op en is alles plak jy in en jy gaan met hulle. Nou sê gou vir my net, want hierdie ding kan ek dan nou, ek wil net eers wat ek eers by my bearings bymekaar maak hier. Hoe vou hy op? Kom hierdie goed vorentoe So of dis hoe maak hy? dis 'n vorentoe vou planter, so jy's in plantposisie, is hy vir jou bietjie nader aan die trekker. As jy hom opvou, word die sleepstang bietjie langer en hy vou vir jou vorentoe op 3.6 meter wyd, so jy kan deur amper 'n standaard plaashek gaan. Jy hoef eers jou hekke wyer te maak. Maar dan kan jy deur enige ding gaan, né? Jy kan amper in die garage stop langs jou Prado. En okay, en hy hak op die lift, né? Ja, so hy semi-mounted op die onderste arm van die lift, so hy draai lekker en hy dra sterk. Jy kan hom selfs as jy vervoer, kan jy jou lift heeltemal optel en die wiele agter, so dan kan jy jou Prado nie in die garage was en kan jy hom onderdeur hom ry. Okay, maar hy sê nou wat my bietjie pla, né? Ek is nie so mal oor hierdie coil spring, of ek sê nou coil spring, hierdie tine besigheid hierso wat hier voor is. Dit lyk vir my of hy nie heeltemal gaan sny soos ek hom wil hê nie. Ja, Kan ek ander opsies kry? Natuurlik, daar's altyd 'n verskeidenheid van opsies. Die mark is vol van dit as dit by planters kom. Daai is van die ligste diens wat jy kan kry vir ou wat nou nie baie baie Wat in dalk meer konvensioneel wil wat gaan baie net meer konvensioneel ligte grond het wat nie sukkel met penetrasie in die grond in nie. Dis maar net 'n ligte diensopsie vir hom. En dan ja, die mark is vol. Daar's geen einde hoe ver mens eintlik kan gaan met dit nie. Dat En sê Daar's vir my baie, hierso is baie. hakke en gate en dinge hierbo. Wat So, gaan hier aan? standaard soos die planter hier staan, is hy saad alleenlik vir 'n ou wat net saad wil neersit. Baie ouens begin nou in die mark gaan, hulle broadcast strooi daai kunsmis uit en hulle kom net met die planter om so vinnig as moontlik, soveel as moontlik hektare te plant. Geen hassles nie, hou net daai saadbakke vol en jy laat loop. As jy 'n opsie vir kunsmis wil hê natuurlik, dan het ons ook baie opsies. Kom gesels met ons. Ons sit vir jou kunsmisbak daarop. Natuurlik verskillende opsies. Dis 'n 12, 16 of 'n 24 ry planter. So van klein na groot word die kunsmisbakke ook groter. En ek neem aan op jou kleiner planters kan ek actually hierdie ding as ek wil om net op 'n 3 punt ook kry. Kan ons hom op 'n 3 punt kry? Op hierdie stadium nee, ongelukkig nou nie. Dit is net 'n sleepmodel. Net om hom, ja, dit is net om hom lekker maklik te vervoer wat hy opvou. Maar hou hierdie spasie dop. Massey O, dit is innoveer waar wat jy altyd. sê. Sorry, wat ek dom vra, hy vou vorentoe op, so ek kan nie daarso sit nie. Maar Hy gaan uit die bietjie aard van die oor die saak, ore van die trekker hoe gaan, kleiner ja. die planter raak, hoe korter raak hierdie besigheid, want hy het mos nou nie nodig om Hy so kom ver daar 'n bietjie nader. agter Maar ja, te sleep nie. hier by Massey is ons altyd besig om te innoveer, so hou hierdie spasie dop. 4, 6, 8 ry planter as dit jou behoefte is, is dit op pad. Op natuurlik 3 punt rame is ook op die pad en ja, dalk 'n paar ander verrassings in die pipeline. So. Uitstekend. Nardo, dankie baie. Ek waardeer. Okay, so as jy 'n Massey planter soek, right, kom met Massey in kontak en dan kan jy dalk daai 555 van jou net actually inruil. Op iets wat dieselfde job kan doen. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete. Wee.